Die misleiding in die Christendom, deel 14.1. Die ewige verbond, die besnydenis. Hierdie gaan 'n lesing wees wat niemand seker al in 'n kerk gehoor het nie. Baie sal dalk kwaad raak vir wat ek hier gaan sê. En sal sê ons keer weer terug na die ou verbond. Maar dan met dieselfde asem sê hulle Vader verander nie. Wat was, sal weer wees. Maar nee, Vader het verander en so ook sy beveelings. Is dit werklik so? Ons hoor gereeld Vader se woord is vir ewig en ons sing lofliedere en sing want u woord sal vir ewig staan. En so lees ons dit ook in Vader se woord. Psalm 119 vers 89. Vir ewig o Jaweh staan u woord vas in die hemele. Nie net alleen sê Dawid dat Vader se woord vir ewig is nie, maar dat dit vas aangeteken is in die hemele. Alhoewel faderse woord vir ons hier op aarde gegee was, is dit ook aangeteken in die hemel. En as die hemel en die aarde vergaan, sê Yeshua self in Matteus 5 vers 17 tot 19 dat steeds nie 'n jota of 'n tittelkie van die wet sal verbygaan totdat alles gebeur het nie. Dit wat Yeshua bevestig dat die wet steeds vir ewig sal bestaan al vergaan die hemel en die aarde. Ons sien dan regtig in ons skrif dat Vader se feeste en sy ewige verbond opgeskrywe is op die hemelse tafels nie. Maar in die apokryfe boek van die boek van Jubileum sien ons dit gereeld. Byvoorbeeld met Pasga. Ons lees in Jubileum 18 vers 18 en hy Abraham het hierdie fees elke jaar vir 7 dae met vreugde gevier. En dit die meesterse fees van 7 dae genoem. Gedurende waarin hy gegaan het in in vreugde te gekeer het. En dit is waarom dit op die hemelse tafels aangaande Jesraël en sy afstammelinge bepaal en geskryf is dat hulle hierdie fees vir 7 dae met feestelike vreugde waargeneem word. Dit is die dag toe Abraham vir Isak moes gaan offer het. En toe tree die lam in Isak se plek en Pesach word daar as 'n ewige instelling ingestel. En Abraham onderhou daar van daai dag af pesach elke jaar. Die fees was nie die eerste keer in Egipte gehou gewees nie. En so was die fees aangeteken op die hemelse tafels om vir ewig onderhou te word. En so was ook die besnydinges ook aangeteken gewees op die hemelse tafels. Ons lees dit in Jubileum 15 vers 24. En op dieselfde dag was Abraham besny en al die manne van sy huis En al daardie wat met geld van die vreemdelinge gekoop het, was saam met hom besny. Hierdie wet is vir alle geslagte vir ewig en daar kan geen, net wel geen vermindering van getal van die daag wees. Ook nie 'n versuim van die agste dag nie. Want dit is 'n reël vir alle tye, bepaal en geskryf op die hemelse tafels. En elkeen wat gebore word waarvan die vlees van die voorheid nie op die agste dag besny is nie behoort nie onder die seuns van die verbond wat die meester met Abraham gesluit het nie want hy is van die seuns van die vernietiging daar is geen teken op hom dat hy die meester seun is nie en sy eindbestemming is om vernietig te word en om te vergaan en van uit die aarde onwortel te word omdat hy die verbond van die meester ons Vader verbreek het hier sien ons dat die wet vir alle geslagte is vir ewig en dat die wat nie die teken draas van die verbond is uitgeroei sal word. Alhoewel hierdie apokryfe boek is, sal mense nou sê, maar dit kom nie voor in my Bybel nie. So kom ons kyk, wat sê Jawe in Genesis 17 vers 8? En ek sal aan jou en jou nageslag na jou die land van jou vreemdelingskap gee, die hele land Kanaan as 'n ewige besitting. En ek sal vir jou en jou nageslag wees. Verder het Elohim aan Abraham gesê: "Maar jy moet my verbond hou. Jy en jou nageslag na jou van geslag tot geslag. Dit is my verbond wat jy moet hou tussen my en julle en jou nageslag na jou. Al wat manlik onder julle is, moet besny word. Julle moet aan die vlees van jul voorheid besny word. En dit sal 'n teken wees van die verbond tussen my en julle. 'n Seentjie van 8 dae moet onder julle besny word, al wat manlik is in julle geslagte. Die wat in jou huis gebore is en die wat van enige vreemdeling met geld gekoop is, wat nie van jou geslag is nie. Die wat in jou huis gebore en wat met jou geld gekoop is, moet beslis besny word. So moet dan my verbond in hele vlees wees as 'n ewige verbond. En wat mannelik is en die voorheid het, wat nie aan die vlees van sy voorheid besny is nie, daardie siel moet uit sy volksgenote uitgeroei word; hy het my verbond verbreek. As ons kinders is van Abraham, moet die verbond mos wees van geslag tot geslag. En so sien ons dit ook dat die seël wat nie gehoor gee aan hierdie verbond uitgeroei moet word. En dit is presies wat Jubileum 15 sê. Soos in Jubileum 15 vers 25 28, dat daar geen vermindering van die getal van die daadmag wees nie. En kyk wat sê Psalm 105 vers 8. Hy dink vir ewig aan sy verbond, aan die woord wat hy ingestel het vir letwel 1000 geslagte die verbond wat hy met Abraham gesluit het en sy eed aan Isak wat hy ook vir Jakob as insettinge bekragtig het vir Israel as ewige verbond. Vader dink vir ewig aan sy ewige verbond, naamlik die besnydenis wat hy ingestel het met Abraham vir letwel 1000 geslagte. Maar jy sal nou dink dat daar wel 1000 geslagte verbygegaan het. En nee, dit is nie so nie. Maar daar was nie eens 'n duisend geslagte voor Messias nie. So kom ons kyk gou van Abraham tot Jesua, hoeveel geslagte was daar? Matteus 1:17. Al die geslagte dan van Abraham tot Dawid is 14 geslagte. En van Dawid tot die Babiloniese ballingskap 14 geslagte. En van die Babiloniese ballingskap tot Messias 14 geslagte. 14 + 14 + 14 is gelyk aan 42. Dit wil sê net 42 geslagte van Abraham tot Joshua. En dan word beweer dat ons nou eers van Adam tot nou 150 135 geslagte was. Dit wil sê ons is nog ver van 1000 geslagte. So hoe kan die skrif dan sê dat daar is geen vermindering in die getal daar en dat Vader vir ewig aan sy verbond dink? as jy sê dat aan die 42ste geslag was van Abraham en hy nou die ewige verbond verander en tydelik gemaak het is dit wat nou vasgeskrywe is wat aan die hemelse tafels uh, vasgeskryf is of het dit nou losgemaak en verander het ewig nou tydelik geword het vader nou verander terwyl hy sê in Maleagi 3 vers 6 dat hy nie verander nie. En soos Psalm 119 vers 89 sê dat sy woord vas staan in die hemel. En dan bevestig Jakobus ook in die Nuwe Testament in Jakobus 1 vers 17 dat daar geen verandering of skade weer van omkewering by Vader is nie. So waar het die verandering ingekom en het die profete dit aangeteken? Ons het reeds in die begin van die misleiding reeks gesien dat die vyand teen Vader se wet gaan wees asook teen sy feeste soos Daniel 7 vers 25 geprofeteer het. En ons het gesien dat die Romeine deur die, die Katolieke Kerk dit reg gekry het om Vader se wet en sy feeste te verander dit. Het. het hulle dit reg gekry om Vader se ewige verbond te verander? Weet jy dat Vader se ewige verbond wat Vader met Abraham gesluit het, die heilige verbond genoem word? Ons kry die antwoord in die Nuwe Testament in Lukas 1 vers 70. Ons lees: Soos hy gespreek het deur die mond van sy heilige profete van ouds af, redding van ons vyande en uit die hand van almal wat vir ons haat, om barmhartigheid te bewys aan ons vaders en aan sy heilige verbond te dink, aan die eed wat hy gesweer het vir Abraham, ons vader, om aan ons te gee dat ons verlos uit die hand van ons vyande hom sonder vrees kan dien in heiligheid en geregtigheid voor hom al die dae van ons lewe let wel die heilige verbond is die verbond met Abraham dat ons veilig kan woon in ons eie land en Vader in geregtigheid kan dien en die land hier ter sprake is die land Kanaan wat Vader aan Abraham en sy nageslag beloof het En dit is die ewige verbond of met ander woorde die heilige verbond. As ons die klemwoord die heilige verbond nou insien dat dit die ewige verbond is, naamlik dat dit die besnydenis is, gaan ons die profesie van Daniël nou vir u meer sin maak en u sal sien hoe die Katolieke hierdie verbond kom verander het. En so ook die mense daarvoor vervolg het en doodgemaak het. Die heilige verbond is, sien ons as die apartgestelde verbond. Heilig beteken apartgestel. En sien so, en so sien ons weer eens dat die heilige verbond die besnydenis is, naamlik in 1 Makabeërs 1:14. En hulle het in Jerusalem 'n genasium gebou volgens die gebruike van die nasies. En hulle het hulle aan onbesnedenheid onderwerp. Een van die verbond van apartheid het wel verbond van apartheid afvallig geword en homself met die nasies onder een heek geplaas en homself verkoop om besoedeling te doen. Hulle het van die verbond van apartheid, dit wil sê, die heilige verbond afvallig geword. Ons sal later weer dit sien in die boek van die Makabeers. Die vyand het een doel en net een doel en dit is om ons afvallig te maak van die apartgestelde of die heilige verbond. In Daniël 11 vers 28 lees ons: En hy sal na sy land teruggaan met baie goed en sy hart sal teen die heilige verbond wees en hy sal optree en na sy land teruggaan. Hy gaan optree, dit wil sê hy gaan mense doodmaak en ook 'n skrifgedeeltes verdraai. So kom ons kyk verder wat sê Daniël Daniel 11:29 Op die vasgestelde tyd sal hy terugkeer en in die suide kom, maar dit sal die laaste keer nie wees soos die eerste keer nie. Want skepe van die keteërs sal teen hom kom en hy sal moedeloos word. Dan sal hy teruggaan en sy toren openbaar teen die heilige verbond en optree. En hy sal teruggaan en ag op die wat die heilige verbond versaak het. En deer hom sal lees op die been gebring word en die heiligdom die vesting ontheilig. Dit wil sê die tempel in Jerusalem word vernietig. En hulle sal die voortdurende offer afskaaf en die ontsettende gruwel opstel. Dit wil sê hulle verwoes die tempel en bring 'n vreemde god in sy plek en rig hulle plekke van aanbidding of met ander woorde hulle kerke op in die plek van Vader se tempel en soos Daniël 11 vers 39 sê sal hy dit doen met 'n vreemde god. Van vers 32 En wie wat goddeloos handel teen die verbond, sal hy met vleiery afvallig maak. Maar die volk wat hulle Elohi ken, sal vashou en optree. Dit wil sê, die verstandiges, dit wil sê mense wat Vader se wet ken, sal steeds besny en die wet gehoorsaam soos in 1 Makabeers 1:60 tot 63. En die verstandiges onder die volk sal baie tot insig bring, maar hulle sal struikel deur die swaard en die vlam, deur gevangenskap en berowing daar lank. Hoe het hulle teen die verbond opgetree? Ons lees dit in Makabeers 1 Makabeers 1:46. En dat hulle die sabbate en feeste sou skend in die apartheid sou besoedel te same met diegene wat apart gestel was. Dit wil sê hy sal vader se wet en feeste ewige dit wil sê die ewige insette verander. In 1 Makabeers 1:60. En in ooreenstemming met die bevel het hulle die vroue wat hul kinders besny het om die lewe te bring. Ja, hulle het hul babietjies om hulle nekke gehang en hulle families doodgemaak te same met diegene wat die besnydinges waargeneem het. Nogtans het baie in Jesrael vasgestaan en nog voorgeneem dat hulle niks besoedels sou eet nie. En hulle het gekies om liewer te sterwe as om al met voedsel te besoedel en daardeur die verbond van apartheid, dit wil sê die heilige verbond te ontwy. So het hulle gesterwe. Steeds sou hulle vas aan die verbond tot die dood toe. Gwonder hoekom Jašua die volgende sê? Matteus 10:22. Julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam. Ja, ter wille van sy autoriteit. Dit wil sê die wet. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Dan Matteus 24:9, dan sal hulle heel aan verdrukking oorgie en julle doodmaak en julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. Dit is presies wat tydens die Maccabeërs gebeur het, sowel as na Masijah se dood en na die verwoesting van die tempel. Ek moet eers hier stop. In deel 14.2 gaan ons verder aan en kyk na die voorwaardes van die beloofde land en wie se land die beloofde land was en hoekom die vyand dit nie wil verloor nie. Die video's van Postbox Ministries Het geen kopiereg op nie en kan dus gratis versprei word. Indien u enige van hierdie video's in hierdie reeks gemis het, gaan besoek ons op Postbox Ministries op YouTube, Facebook of op SoundCloud. Geseënde dag.